Ons is besig in hierdie reeks oor vrede. As jy die vorige twee dele gemis het, dit gaan dalk help vir konteks om hierdie een te verstaan, om die ander twee dele ook te gaan kyk, en jy kan die boodskappe vind op YouTube, op ons Leefgemeente kanaal. En vooral laasweekse boodskap het hou baie verband met hierdie weekse boodskap. En jy kan in jou Bybel blaai na die skrifverwysing op die bord, Matteus 6 vers 24 tot vers 34. En ons het in hierdie reeks begin kyk na die feit dat God vrede wil herstel in ons lewens. Hy wil vrede herstel waar die vyand en waar ons omstandighede ons vrede van ons afsteel. Ek weet nie of jy al dit beleef het nie, maar dit is asof ons in tye leef en met so baie onrustigheid en onsekerheid dat vrede raak al hoe minder in ons wêreld. En baie keer beleef ek dit in my eie lewe ook, dat al aanbid ek Jesus en al glo en vertrou ek in God vir alles, het ek baie keer so min vrede. En partykeer dan het jy dit vir 'n oomblik en dan lees jy dalk net 'n slegte nuusberig, of daar kom dalk net daai WhatsApp boodskap deur met die slegte nuus van iemand wat kanker het of iemand COVID het en net daar is my vrede weg. Maar Jesus wil vir ons vrede gee wat blywend is. Hy wil vir ons die shalom van God gee, die tipe vrede en rustigheid en kalmte wat jy het ten spyte van jou omstandighede. Dit is die vrede wat Jesus vir ons verlang en die hoofskrifie wat ons in hierdie reeks gebruik het is hierdie belofte van Jesus wat hy vir ons vandag ook verklaar. In Johannes 14 vers 27 sê Jesus: "Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie en julle moet nie bang wees nie." En so Jesus kom en hy gee vir ons sy vrede, shalom vrede. Dit is die vrede van God wat die verstand te bowe gaan, wat nie logies sin maak nie, soos Filippense 4 sê. Dit is die vrede van God wat die wag sal hou oor jou hart en oor jou gedagtes, oor jou emosies en die warrelwind gedagtes wat baie keer aangaan in jou lewe. Oor vrese en oor bekommernisse en ten spyte van omstandighede. Dit is die vrede wat hy gee en nie soos die wêreld gee nie. Die wêreldse vrede is tydelik. Die wêreldse vrede is geheg aan goeie omstandighede. Jy weet, ek het vrede want dit gaan met my goed. En vrede wat die wêreld vir jou kan gee, kan die wêreld ook weer terugvat. Nie daai tipe vrede nie. Dit is die shalom vrede van God. En in deel 1 het ons gekyk na die feit dat wanneer ek in 'n verhouding met Jesus nader en nader aan hom groei en ek het vrede met Jesus, dan ervaar ek ook vrede in elke ander deel van my lewe. In my finansies, met my kinders, met my man en my vrou of my vrou, met my familie, met my kollegas, die mense by die werk, vrede in my verhoudings. En dit is God se begeerte vir jou. So kom ons bid en dan gaan ons verder in hierdie boodskap. Is dit reg? Reg, kom ons bid. Dankie Jesus, dankie Vader, dankie vir vrede in hierdie oomblik. Dankie vir die woord, dankie dat ons kan dit lees en dat dit kan deel word van ons lewens, Here God. Dankie dat ons kan groei as disippels van Jesus, wat begin lyk soos Jesus, wat begin leef soos Jesus. Dankie dat dit is ons lewensmissie, ons wil niks meer hê as dit nie. Dat U eerste sal wees in alles en bo alles in ons lewens. Soos daai liedjie wat ons nou gesing het. Jesus, U is ons alles. En ons bring onsself in 'n plek waar ons nader en nader aan U kan wees, deur die woord. Sodat ons ook die vrede kan ervaar wat U kom gee het. U vrede. Ek bid salf hierdie boodskap en vir my en elkeen wat luister vanoggend met die krag van die Heilige Gees. Breek iets in ons los vanoggend. In Jesus naam. Amen. Laasweek het ons gepraat oor angs en vrees en hoe dit ons vrede steel. En vandag wil ek verder gaan in daai gedagte, maar net spesifiek stil staan by een aspek daarvan. En dit is angs en vrees wat veroorsaak word deur geld en goeders. Geld en geldsake en skuld en materiële dinge. En dit is ongetwyfeld seker die grootste bron van vrees in mense vandag. Is rondom onsekerheid oor geld, rondom skuld, rondom geldsake.
Ek dink daar is min goed in hierdie wêreld wat so baie vrede steel nie, wat selfs ook so baie twis veroorsaak in verhoudings. Dink maar net aan besigheidsverhoudings en vennote en familie, nê, waar geld betrokke is, waar daar boedels betrokke is, waar daar land is, goeders wat verdeel moet word. Dit veroorsaak geweldig baie bekleierery en net ontevredenheid en onrustigheid. En dit is juist in dit waar die vijand werk en waar die vijand te hou vas het op ons. En God wil ons bevry daarvan en hy wil vir ons vrede gee, hy wil vir jou vrede gee in jou finansies. Dit is een tough topic, so ek het sommer een lekker videoetjie gekry wat baie snaaks is, een stukkie uit die movie Over the Hedge, en dit is een van my gunsteling flieks, miskien ken julle dit, en in hierdie toneel is RJ, die raccoon, besig om te steel van 'n beer, en die beer is besig om te hibernate, en RJ het al die beers goed op 'n waantjie gelaai, en hy gaan dit nou uit die grot uitvat en dit steel, so net om context te gee, soos as jy vir my die ligte kan afsit, dan kyk ons gauw. A week early? Oh no. Don't tell me you're dumb enough to actually try and steal my stuff. RJ, I'm gonna have to kill you. Please, I'm just a desperate guy trying to feed his family. You don't have a family. I'm in a family of one. Okay, wait! Look, it's still in the cave, so technically, not stolen. Oh no! That was close. Pigeon, wait! I can get it all back! That's right! If you eat me, you'd have to do it! But I can get it! All of it! My red wagon? Redder! Ow! The blue cooler. Blue cooler? On my list! Gotta be blue? Yes, and I want my spuddies. I love those things. Cause with a spuddy, enough just isn't enough. So true. Painfully true. And I'll tell you what, I'm gonna get you the giant picnic pack, family fun size. They have that. I'm pretty sure. So net om vir jou 'n bietjie te laat lag. In hierdie fliek sien jy, jy moet die hele fliek eintlik gaan kyk, want dit gaan alles oor die materialistiese denkwyse van die westerse wêreld en hierdie beer vergaar vir hom allerhande goed en hy het waarskynlik gesteel en RJ steel by hom en dan laai hierdie waantjie vol goed en dan het hy alles, hy het hierdie vrag van goed en hy kan net nie gaan sonder om net nog daai spuddies te gaan haal en ek hou van daai stuk aan die einde waar hy sê spuddies, with spuddies enough just isn't enough en dit vang vir my so mooi vas die materialistiese manier van dink in ons wêreld. Die wêreld is behep met goeders en met geld. En dit is net nooit genoeg nie. It's just never enough. There's always more. Daar is altyd meer. Daar is altyd nog 'n beter kar of 'n nuwe mode of 'n wat ook al. Daar is altyd groter en meer en daar is altyd hierdie begeerte en hierdie gierigheid vir nog. En ek het agtergekom dat dit dryf regtig waar die vrees en die angs waarin so baie mense leef en ook in die kerk. Ek weet nie of julle dit al ervaar het nie, maar dit is regtig 'n groot rede dat baie Christene nie vrede het nie. En so ons gaan lees wat sê die Here hierso oor in Matteus hoofstuk 6. So as jy jou Bybel het, blaai daan toe en dan lees ons net van vers 24 tot vers 34.
En hier is 'n deel van die bergrede. Jesus spreek hierso oor eintlik maar die leefwyse, die leefstyl van 'n disipel van Jesus. En hy praat oor hoe ons die armes behoort te help. Hy praat oor gebed. Hy praat oor vas. Hy praat oor skatte weglê in die hemel en dan heel aan die einde dan benader hy nou hierdie onderwerp. En hy sê daar van vers 24, hy sê niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoër, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Ek wil jy moet sommer na iemand langs jou kyk en vir hulle sê, jy kan nie God en Mammon dien nie. Sê dit vir hulle met mening. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Okay. Sê dit vir jou man of jou vrou. Hy sê in vers 25, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is hulle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle self, Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, en môre verbrand word so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges. Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. So treffende en so belangrike stuk hierdie in die Bybel, en dit is iets wat ek myself aan moet herinner, meer verskeie kere in 'n jaar. Ek moet dit net lees en dit net onthou, want dit is so makkelijk om uitgestres te raak oor geld, om angstig te word oor dinge en goeder. En jy beleef dit wanneer jou kar breek of daar gaan iets verkeerd en daar is 'n groot rekening wat vir jou wag. Jy beleef daai angs en daai vrees. Jy beleef dit wanneer die skuldeisers kom klop, want jy het jou betaling gemis. Jy beleef daai angs, nee. Jy beleef dit wanneer jy sien jou kinders, al gaan nou nog 'n kind skool toe en jou kinders se skoolgelde gaan alweer op en daar's nog buitemuurs aktiwiteite en of die stroper het gebreek of wat ook al. Jy beleef dit. Alles word duurder. En dit steel jou vrede. En die groot drijfveer agter hierdie vrede wat so vinnig verdwyn is Mammon. Dis wat Jesus hier aanspreek. Hy sê dat Mammon wil aanbid word. Mammon is die Arameese woord wat beteken die geldgod. Dit is afkomstig uit Babylon en Mammon is ook een van die enigste demone wat Jesus op die naam noem in die Bybel. Ek weet nie of jy dit al opgelet het nie. Ek weet nie van 'n ander ene nie, maar hy noem geen ander demoon wat ek van weet op naam. Dis hoe prominent hierdie mag, hierdie geestelike mag is. Dit is hoe sterk hierdie ding in ons leefwêreld funksioneer. En jy sien dit om jou, jy sien dit by die bure, jy sien dit op sosiale media, jy sien dit in bemarking. Dit dryf alles wat agter die ekonomie en agter geldsaake sit, en wat gaan oor gierigheid en materialisme, en alles wat boos gedoen kan word deur geld. Dit is wat Mammon doen. En Mammon wil aanbid word. Mammon wil jou aanbidding hê, en dit wil my aanbidding hê. En Mammon word aanbid wanneer ons in rykdom vertrou eerder as op God. Die oomblik wanneer ek my vertroue skuif na my salaris of my inkomste of my belegging of die oes wat mooi lyk op die land, dan skuif my vertroue weg van God af. En dit is hoe Mammon stelselmatig aanbidding kry van mense. Maar Jesus sê daarso, jy kan nie God en Mammon aanbid nie. Dit is feitlik onmoontlik. You cannot worship God and Mammon. Jesus sê, is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Hierdie, ek dink, hierdie stelling sal
In die westerse wêreld sal hulle vir jou lag as jy so iets sê. Wat? Like, wat bedoel jy? Dit die lewe gaan alles daaroor. Die wêreld waarin ons leef, as jy kyk na die bemarking wat daar wat uitgesaai word op jou skerms en op groot borde langs die pad, dit gaan alles oor jou besittings, dit gaan alles oor jou geld, oor jou rykdom, oor jou welvaart. Dit gaan alles daaroor. Jou sukses en jou status in hierdie wêreld word gemeet aan dit. Dit dryf, mammon dryf dit, en Jesus sê, besef julle nie, daar is meer aan die lewe, as net wat jy aantrek, en wat jy eet, en wat jy nodig het nie. Daar is soveel meer, as net dinge wat tydelike waarde het in hierdie lewe. En hy is besig om sy disippels te rig, hy is besig om hulle te leer, wat die koninkryk van God betref, dit ewigheidswaarde, dit is wat ek vir hom doen, wat vir die ewigheid gaan hou. Dit is nie hierdie tydelike goed nie, niks wat jy aan jou het, of geen huis wat jy besit, of geen strandhuis, of stuk land, of 'n stroper, of wat ook al, geen van die goed kan jy saam met jou vat nie, niks van dit nie, alles bly achter, alles gaan verbrand, alles gaan tot niet, nie die mooiste juwele nie, nie die beste selfoon nie, nie die lekkerste klere nie, dit gaan alles verbrand word. Net die skatte wat ek in die hemel weglê gaan oorbly, net dit wat ek vir sy koninkryk doen, gaan oorbly. Hy sê vir hulle, hy sê, dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. He says, the heathen, the unbelievers are obsessed with this. Hulle lewens gaan nie oor. En eintlik sê hy vir die Jode, weet jy wat, julle tree op soos die mense waarop julle neerkyk. Julle tree op soos die heidene nasies wat julle eintlik verag. Dis hoe julle optree. Deur julle so te stres en op te werk oor geld en materiële dinge. En dit is so belangrik dat mens hierdie onderskeid maak, want baie keer dan vergelyk ons welvaart en ons leefwyse met die wêreld. Ons gebruik dit as ons standaard. Maar hy sê, julle is nie soos hierdie heidene nasies nie, julle is nie soos die ongelowiges nie. En dan begin hy kyk na die natuur, en dan sê hy, kyk na die voëls, kyk na die veldlelies, kyk na die gras, en dan sê hy, wie sorg vir dit? Wie sorg vir jou? Jy het 'n hemelse vader. Jy is nie 'n kind van mammon nie. Jy is 'n kind van jou hemelse vader. En miskien moet jy jouself net herinner daaraan so nou en dan. En net sê, Here, dankie dat ek u kind is. Hemelse vader, dankie dat u vir my sorg. En jy vind vrede wanneer jy op jou vader vertrou om vir jou te sorg. Eerder as vir jou vertrou op jou wêreldse inkomste, jou belegging, jou salaris, jou land, jou wat ook al, jou oes. Wanneer jy vertrou op hom, jou vader besit alles, jou hemelse vader besit die beeste op 1000 heuwels, sê die Bybel. He owns the cattle on 1000 hills. He has everything. That's the father who looks after you. And when anxiety comes and attacks you again, when fear and stress rises up because of money and debt or whatever, remember who your dad is. Remember who your heavenly father is. Jy sien, die wêreld het nie daai begrip nie. Hulle het nie 'n hemelse vader om na te kyk vir hulle voorsiening nie. Geen wonder hulle stres so, geen wonder hulle hardloop so rond en skarrel so rond nie. Maar die hartseer ding is, so baie Christene doen dit. So baie kinders van God doen dit, want hulle vergeet, hulle is kinders van God. Hulle vergeet, hulle is kinders van 'n hemelse vader wat sorg en wat seën. Is so maklik om dit te vergeet. Ek dink, as ons almal in hierdie vertrek sou opstaan en sou getuig van God se voorsiening in ons lewens, op een of ander stadium, as ons die hele dag hier staan en na julle stories luister. En dit sou amazing wees, want almal van julle, ek is seker daarvan, almal van julle het 'n storie, almal van julle het 'n ervaring gehad waarvan julle kan vertel waar God voorsien het aan julle behoeftes. Jy sien, jy vind vrede wanneer jy ophou vergelyk. Ons kyk na die wêreld om ons, en ons kyk op sosiale media na ander mense se lewens, nê, jong mense. Ons kyk so maklik na hoe hulle lyk, of hoe hulle aantrek, of wat daai, jy weet, die volgende stap in my lewe is daai motor, jy weet, as ek nou regtig gaan upgrade, dan gaan ek nou daai en of wat ook al. Daar's hierdie konstante upgrade, daar is altyd meer, en dan is daar nog die spuddies, jy weet, aan die einde, die potgoud aan die einde van die reënboog. Ek wil net daai spuddies hê, it's just always, jy sien daar so, hulle het al daai goed op daai waantjie, en dan boef, net so is it gone. Ry die trok, die goed flenters, en dis hoe die wêreld funksioneer. Jy dink jy het al hierdie goed, en dan gwas het gone, dan verdwyn dit. Dit is verganklik. We live in a world that is stuck in a comparison trap. It just
It's always obsessed with the person next door, always obsessed with what everybody else is wearing, and that's what I want to wear. And we don't realize how easily we get sucked into this. I get sucked into it. Dave Ramsey is like a finance guru. He said this well. He said, we buy things we don't need with money we don't have to impress people we don't like. That's the truth right there. Dis die waarheid. Ons koop goed wat ons nie nodig het nie met geld wat ons nie het nie om mense te beïndruk wat ons nie van hou nie. En dis so maklik om hierdie beeld te sien in die wêreld van die perfekte prentjie, nê? As ek maar hierdie het, as ek maar daai, jy weet as ek nou maar my troumaat ontmoet en dan gaan ons hierdie huis hê en dan gaan ons 10 kinders hê en daai kar en hierdie plaas en 'n strandhuis en Jongensfontein en dis al 'n perfekte prentjie. Nee, en dis asof mense wag tot alles in plek is in hulle lewens voordat hulle vrede ervaar. Jy weet, wanneer ek net daai huis kan hê, is wanneer ek daai ekstra stuk, daai ding wat ook al, dan dankie tog, dan gaan ek vrede hê. Maar dit werk nie so nie, want daar gaan altyd nog meer wees, daar gaan altyd nog iets wees. I heard this somewhere, I think in a sermon, it said don't wait for all the pieces of your life to be in place before you have peace. Please don't wait for everything to be perfect in your life. Please don't wait for your life to look like the next door neighbor or like that perfect picture you have in your mind, that ideal, the American dream, before you have peace, because you will never have peace that way. Net in ons hemelse Vader. En jy vind vrede wanneer jy tevrede is met minder. Ek besef dat wanneer dit moeilik gaan en ons het nie hierdie jaar miskien 'n verhoging gekry nie, of jy het dalk nie, daai betaling het nie deurgekom nie, of jy het dis droog vir 3 of 4 jaar, dan ewe skielik moet ons afskaal, en dan besef ons hoe gemaklik ons geraak het, en gewoond ons geraak het, aan 'n sekere lewensstandaard. En baie keer kom mense, en hulle vra vir kospakkies, en hulle vra vir hulp, maar hulle wil nog steeds KFC koop, en hulle wil steeds DSTV en internet hê by die huis. En sê ek maar, skaal af, sit daai goed af, want dis jou kos wat daar ingaan. Jy weet, maar dis 'n lewensstandaard, jy weet, ek het nog altyd 'n lekker bottel wyn en 'n lekker steak, jy weet, vir aandete, ek kan dit nie laat gaan nie, so nou gaan ek in skuld in, dan maak ek vir my nog meer finansiële probleme. Dis die wêreld waarin ons leef, maar jy ervaar vrede wanneer jy net leer om tevrede te wees met minder, en tevrede te wees met wat jy het, en om bereid te wees om te sê, weet jy wat, ek sal daai goed laat gaan, dit gaan moeilik, hierdie is 'n droogtejaar of wat ook al, ek is bereid om my lewensstandaard te laat gaan. Ek is bereid om te downgrade en vir my 'n ander kar te kry, wat minder brandstof, minder diesel uitry. How about that? Imagine that. Hier is 'n klomp mense in die gemeente wat sal kan getuig van hierdie konsep, maar ek het met Johan gesels, Johan en Marieke Boer in net die buitekant op pad Oakdale toe met Citrus, en hulle is eigenlijk niet in die dorp. Johan, kom gauw vorentoe, hy gaan net so kort getuienis met ons deel van wat die Here in sy lewe gedoen het, en oor tevredenheid. Dankie. Johan. Okay. Goeiemôre allemaal, dis vir my 'n baie groot voorreg om vanoggend 'n spreekbuis vir die Here te wees en so kort getuienis te gee van 'n gedeelte van my lewe. Op 31 toe het ek alles verloor, en ons het 'n goeie besigheid gehad met 'n gevestigde naam in die Kaap, en die Here het oornag alles van ons al weggevat. So dit was die eerste groot gat waarin ek geval het. En ek het vinnig besef dat al hoe ek hier gaan uitkom, is om die Here se hand te vat en hom te vertrou. So het die Here 'n paar goed verloop, en die Here het vir ons hierdie vers gegee uit Micha 2 vers 10. Maak klaar, gee pad, dit is nie julle blyplek nie. So daai gedeelte het met ons gekom, en die Here het vir ons padpotensie toe oopgemaak. Hy het vir ons 'n duidelike rigting gegee soontoe. In potensie gekom het ons baie vinnig die welvaart leer begin klim. Nie sonder terugslaan nie. Ons het wel groot terugslag gehad. Die een wat gebeur het is ons het kweekhuise geboer, en hier omtrent so 2:00 in die middag toe steek haar 'n noordewind op.
En hy waai al die kweekhuise word met 'n dik plastiek toegetrek. En hy waai al die plastiek af en val op die plante en hy slaan die plante stikkend sodat ons niks weer gehad het nie. En maar met al hierdie dinge het 'n ou geleer dat die Here ding bring dinge oor jou pad wat jou aftrek, maar jy leer op hom te om op hom te vertrou. En so het ons aangegaan en soos ek sê, ons het vinnig die welvaart leer geklim. En in my tyd in Patensie het ek 'n stuk grond gehuur, ook met kweekhuise en tonnels. En op hierdie stuk grond het daar 'n huisie gestaan, so 'n bouvalhuisie. En toe ons daar kom, het ek nou die plek begin regmaak en my eerste dag daar, hoor ek uit die huisie uit, sing iemand. Maar het is kliphard. Hy mens sing uit volle bors uit en hy fluit en dis jolig. En ek sê vir die mense wat saam met my werk, ek het hulle nou daar gekry, hulle het groot geword daar. En ek sê vir hulle, wie is daar in die huis? Joh, en dit lyk nie of hy iemand kan bly nie, maar hulle sê nie, dit is Obi Jannie Leroux. Ek sê, o, is hy bietjie mal? Hulle sê nie, is 'n man van God daai. Toe trek ek bietjie my woorde terug. En so die volgende dag wat ek al werk, kom die oom Jannie aangestap. En hy stap stadig, maar soos hy stap, sing hy. Hy bly sing. As hy daar is, dan hoor jy hom sing en hy fluit. En hy kom toe so, ek staan op 'n leer, ek is daar bo besig. Hy sê, Boetman, môre, wie is jy? Ek sê, nee, ek is Johan Mostert, oom. O, hy sê, ek is Jannie Leroux. By daai tyd toe het ek nou al by die leer afgestap. Klim. Toe hy so met my kyk, sê hy vir my, luister hier, het jy al die Here aangeneem? Ken jy vir Jesus? Sê ek, ja nee, ek ken hom, oom. Sê hy, nee, dit is goed. En so het die oom nou gegaan, en ek het nou, uit nuuskierigheid uit, het ek begin by die oom gaan tee drink. As ek nou daar is, dan gaan drink ek by hom tee, en ek het daar in sy huis gekom, die banke was stikkend, dit was rarig, jy kan sien, die mense kry swaar, en ek het vinnig in die gemeenskap uitgevind, dat die oom Jannie was die rykste boer in die Gamtoos, hy het plase besit al oor, sy huis daar in Mondplaas, was 'n Kaap-Hollandse huis, hy sy voordeur is so groot, hulle sê, hy kon met 'n kar daar inry, en hier sit hierdie oom in hierdie vervalle huisie. Ek sê toe vir hom, oom Jannie, hoe is dit dan nou? Hy sê vir my, jy weet wat nie, ek het niks, soos wat jy hier sien, dis wat jy sien, dis wat ek het, hy het nie as 'n kar nie, hy het niks. Hy sê, maar ek het alles, want ek het die Here. En so het daai oom my mentor geraak, en ek het nie verstaan hoekom nie. Ek het nie verstaan wat oom Jannie vir my altyd sê nie, want hy dan is 'n arme man. En die mense het hom afgeskryf. Ek was die enigste ou in die Gamtoos wat by hom gaan kuier het. Niemand het by hulle gaan kuier nie, want hy is nou niks meer werd nie. Hy bly in 'n gegeede huis. Dis nie eers sy huis nie. En oom Jannie het altyd vir my, as ek al kom, dan gee hy vir my hierdie gedeelte. Dan sê hy vir my, ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. En ons het, soos ek sê, ons het op 'n stadium genoeg geld gehad. Ek het, alhoewel oom Jannie my mentor was, het ek nie opgehou om grote droomie. Ek wil net hê en nog hê, want soos ek sê, ons het die vermoë gehad, ons het begin goed doen, die plaas het beginne, die goed het begin loop, die sitrus bedryf het opgegaan, en ons het begin oor see reis, ons het nuwe voertuie gekoop, ons het ons huis heeltemal oorgebou, en dit het goed gegaan met ons. En oom Jannie het vir my bly hierdie goeie sê, maar ek het nie hy besef gehad nie. En eens op 'n dag, toe kom ek tot die besef, dat ek is nie gelukkig nie. My lewe is deurmekaar. Ek het in hierdie gejaagde lewe van, ek soek net nog en nog en nog, en dit wat ek het is nie genoeg nie. Hulle het mos daai sê ding van, wanneer het jy genoeg? Wanneer jy 'n bietjie meer het as wat jy nou het. So dit kom net nooit tot 'n versadigde punt nie.
En ek en my vrou het gaan sit en ons het vir mekaar gesê, waarmee is ons nou besig? Hierdie soeke na meer geld en meer eiendom, meer goeders. En ons het toe net besef ons is besig met iets hier wat vir ons nie vrede gee nie. En ons het ons plaas in die mark gesit en ons het by Here gaan sit en gevra hoe kan ons weer vrede kry? En alles het vir ons uitgeloop. Ons het 'n hele paadjie gestap tot die in Riversdal. Hier het ons in Riversdal gekom. Die keer het die Here nie van ons weggevat nie. Hy het vir ons bietjie gegee, Ek het hier gekom en ek moes weer ontslaa raak van al my goeders, alles. Ek het alles verkoop, karre, huis, plaas, alles. Ek het niks oorgehou nie. En die Here het ons geseën met hierdie stukkie grond. Toe ek in patensie verkoop, toe sê my skoonpa baie kwaad vir my. Toe sê hy my, jy het alles. Jy weet wat jy het en nou verkoop jy en jy gaan waar jy nie weet wat jy het. En so ruk hier in Riversdal, toe kom keer my skoonpa weer en ons sit toe daar aan die tafel. En hy sê toe vir my, hoe lyk jou dinge nou? Ek sê vir hom, pa, ek het vrede. Nou het ek vrede. En soos oom Jannie het niks gehad nie. Hy was arm, brandarm in die oë van die wêreld. Maar hy is hemel toe as 'n skatryk man. En toe die hiernatoe het ons in Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. So toe het ons vrede. Toe sê ons nou is daai mag van die geld wat oor ons hang, daai wolk van om alles te besit is van ons weggevat. Hier kan ons net wees. Ons kan net mens wees. Ons is omring met mense wat soos ons dink, mense wat soos ons voel. En so toe besef ek wat is vrede. En ek wil hierdie gedeelte by julle los. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee, is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontsteld wees nie en julle moenie bang wees nie. En daai gedeelte is met my en ek die grootste boelie van vrede is vrees. En wanneer jy daai vrees kan identifiseer in jou lewe en jy laat die vreugde toe en jy bly naby aan die Here, dan sal jy vrede ervaar. Ek wil julle los met woorde van oom Kobus Geldenhuys. Hy sê altyd, die Here is altyd by jou en hy is naby aan jou. Die Here maak nie foute nie en die Here is soewerein. Ek het nie daai soewerein ding verstaan nie. En ek het toe gaan kyk, wat sê die woordeboek is soewerein? Soewerein is 'n heerser, 'n alleen heerser. En wanneer jy hierdie dinge begin begryp, dan sal jou hart vol vrede raak. Dankie. Dankie. Sjoe, dankie Johan. Is dit nie awesome nie? Paul, I think, understood what we've just heard. He said, I have learned how to be content with whatever I have. I know how to live on almost nothing or with everything. I have learned the secret of living in every situation, whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little, for I can do everything through Christ who gives me strength. All,
all every situation, maak nie saak wat se situasie ek deurgaan nie. God gee vir my die vermoë om tevrede te wees. Paulus sê dit ook in 1 Timoteus 6 vers 6 tot 10. Hy sê die godsdienst is groot wins as iemand tevrede is met wat hy het. Want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie, ons kan niks daaruit wegneem nie. As ons dan kos en klere het, moet ons daarmee tevrede wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking. Hulle loop hulle vas in die struik van baie sinlose en skadelike begeertes, waardeur mense in verderf en ondergang gestort word. Geldgierigheid is 'n wortel van allerlei kwaad. Party het geld nagejaag en toe van die geloof afgedwaal. Daardoor het hulle self baie ellende op die hals gejaag. Geldgierigheid en die liefde vir geld is absoluut die wortel van alle kwaad. Nie geld op sigself nie, maar daai liefde daarvoor en dit sal jou vrede steel. Maar as ons kan leer om net tevrede te wees. En dan jy vind laastens vrede in dankbaarheid en vrygewigheid. Wanneer jy kan sê dankie Jesus vir wat ek het, wanneer ek kan sê ek is tevrede met die bietjie wat ek het, al is dit min. Dankbaarheid. En weet jy, jy is dankbaar? Gaan kyk maar net na hoe vrygewig jy is. Dankbare mense is vrygewige mense. En hoe meer jy weggee, hoe meer jy 'n seën is tot ander, hoe meer jy saai in die koninkryk van God, hoe meer sal jy sien, beleef jy vrede en die mag van Mammon word gebreek oor jou lewe. In Tessalonisense sê 5 vers 8, sê wees in alle omstandighede, ook moeilike omstandighede, dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Dankbaarheid. Ons laaste stukkie wat ons gelees het nou in Matteus 6 was Jesus se opdrag aan ons as sy disippels. Hy het gesê: "Beywer julle allereers vir die koninkryk van God. Maak dit jou prioriteit." En ons het nog so 'n paar minute wat ek vir jou wil nooi om te dink aan iets in jou lewe hoe jy miskien moet waar die Here jou, jy weet, waaroor die Here met jou praat is om jou te beywer vir die koninkryk van God met jou finansies. Met jou besittings. Miskien praat die Here al 'n ruk met jou om 'n seën te wees vir 'n arm gesin in jou gemeenskap of om 'n kind te help om deur die skool te gaan of hulle universiteit vir hulle te betaal of miskien is dit om vir die eerste keer vir die Here 'n tiende te bring of miskien is dit om te help om 'n sendeling te ondersteun in Afrika of 'n weeskind. Wat is in jou? Waarmee praat God? Waaroor praat God met jou op hierdie stadium? En want dit is baie keer die goed wat Mammon jou van af wil weghou. Dis baie keer die areas waar Mammon jou vrede wil steel. Maar as wat Jesus sê waar is en ons beywer ons vir sy koninkryk werk, dan kan ons vrede hê want ons kan weet hy sal sorg vir al daai dinge wat ons so oor worry, waar ons so bekommerd raak. So dink net aan een ding, dink vir 'n oomblik aan een ding wat God op jou hart geplaas het. Miskien is dit om in 'n projek in te saai wat jy weet wat water, skoon water verskaf vir arm gemeenskappe of wat ook al. Miskien is daar ergens koninkryk werk wat God vir jou 'n roeping op jou gesit het om in te gee of om in te saai. En dan deel dit met mekaar. Julle kan net julle stoele so na mekaar toe draai nou. Deel dit met mekaar en bid dan vir dit. Bid vir mekaar.